Ons het so'n klompie dae gelede het ons die vraag gevra, is daar net een opstanding soos wat het blyk in Daniël en Jesus se weergawe in Johannes hoofstuk 5, of is daar verskeie opstandings? Nou, wanneer ons na Johannes 5 kyk waar Jesus praat van die opstanding van die regverdiges en die opstanding van die goddelose, en Daniël 12 ook soortgelyk praat, dan beteken dit nie, en ons het dit gesien, dat het nie noodwendig net een opstanding is nie, aan die einde van die dag nie. Maar dat Jesus praat van by die opstanding twee eindbestemmings is, of vir die regverdige, of vir die goddelose. En daarom wil ons by vanmiddag by deel 1 stilstaan en dan 'n volgende keer by deel 2 kom waar ons praat dan oor verskillende opstandings en oordele aan die einde van die dag. En wil ons dan nou net inleidend en so wegspring om te kyk na die verskillende opstandings in die skrif. Daar is nie minder as 7 opstandings en 4 verskillende oordele nie. En ek gaan dan poog om in die volgende 2 aanbiedings dit met u te deel. Nou, as ons kyk na die opstandings, dan is daar opstandings en oordele gedurende 'n hele paar uitstaande gebeurtenisse in die eindtyd. En dit gaan gedurende die groot verdrukking, gedurende die vrederyk, die 1000 jaar van vrede of die millennium wees, en dan ook gebeure voor die nuwe hemel en die nuwe aarde, wat tydens elke stadium gaan gebeur om dan die opstandings en die oordele op 'n baie meer praktiese manier vir u te laat onderskei. Nou inleidend net die volgende. Sedert ek in November 1973 my hart en my lewe aan die Here gegee het as 'n klein seentjie, het ek hierdie liefde ontwikkel en die begeerte om die skrif te bestudeer en oor die Bybel te leer in hierdie nuut gevonde geestelike wandel van my met die Here nadat ek om aangeneem het as verlosser en saligmaker. In hierdie nuut gevonde wandel het ek baie foute gemaak. Maar een fout wat ek nie gemaak het nie, was om deur die genade van die Here om nie die woord van God nie te lees of nie daaruit te leer nie. Dit was nog altyd vir my 'n passie om die woord van die Here te lees, daaruit te leer en ook my opinie te verander ten opsigte van wat ek geglo het en hoe die Heilige Gees my in my pad saam met die Here in geestelike volwassenheid dan ook oortuig het om anders oor dinge te praat en te sien. En daarom is my hoop dat jy sal geniet wat ek vandag met jou wil deel. Want ek geniet dit ongelooflik baie om daaroor te praat. Nou wanneer ons by die verskillende opstandings kom, en ek wil eers net fokus op die opstandings, en ons sal aan die einde meer sê oor die oordele, is daar baie duidelik in die skrif verskillende opstandings. Volgens die Bybel kan ons nou die vraag vra, hoeveel opstandings is daar? Nou ek het nou gesê, dat daar nie minder is as 7, maar ek wil fokus by 3 uitstaande opstandings, behalwe die opstanding van die Here Jesus, wat volgens 1 Korintiërs 15 die eerste vrug is van die opstanding. Van ander woorde, daar kan nie ander opstandings wees as Jesus nie opgestaan het. Hy is die begin
van die oorwinning oor die dood en die opstanding. So, ander woorde, saam met hom is daar dan nou vier uitstaande, maar ek wil met hom uitgesluit wat die bron is en die oorsprong is van al die ander, stilstaan by drie baie belangrike opstandingsgeleenthede. Wel, volgens die onderrigting van Jesus is daar twee opstandings. Jesus het van twee opstandings gepraat in die evangelie van Johannes. En ek wil twee Afrikaanse vertalings gebruik, beide die Ou Testament, die Ou vertaling en die Nuwe Lewende Testament, om die begrip by u te vestig van waarmee Jesus besig is en waarom dit nou lyk asof ek sê hy sê net een opstanding of twee opstandings, een regverdige, een goddeloos, en ek sê daar is meer opstandings, net om die verskil vir jou te wys. In Johannes 5 vers 28 en 29 in die Afrikaanse Ou vertaling sê die Here Jesus, moenie hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur waarin almal wat in die grafte is sy stem sal hoor en sal uitkom wat goed gedoen het tot die opstanding van die lewe, hulle wat kwaad gedoen het tot die opstanding van veroordeling. So dit lyk asof Jesus dan hier sê dat aan die einde daar 'n uur kom wanneer almal wat gesterf het die stem van die Here sal hoor en dat daar 'n opstanding is van die regverdiges en 'n opstanding van die goddelose. In die Nuwe Lewende Vertaling lees ek Johannes 5 ook vers 28 en 29. Hy sê moenie verbaas wees nie, inderdaad die tyd kom met al die dooies in die grafte wat die stem van God se seun hoor. En hulle sal weer opstaan. Die wat goed gedoen het sal opstaan om te ewige lewe te ervaar. Diegene wat boos in boosheid voorgegaan het sal opstaan om oordeel te ervaar. Hier sit dus geleer dat daar twee tipes opstandings is. Die opstanding van die lewe, en ek kwalifiseer dit met 'n oranje kleur, en die opstanding tot die verdoemenis, en ek merk dit met 'n rooi kleur. So dis duidelik dat Jesus praat van nie net dat daar een opstanding is nie, maar daar by die opstanding twee tipes opstandings is, sodat dit wat ons nou verder lees, nie dit wat Jesus sê, weerspreek nie. Die Bybel toon, soos ek nou gesê, drie uitstaande opstandings of geleenthede, waar die opstanding van die Here Jesus nie nou gesien word as een van hierdie drie nie. So drie ander opstandings, wat 'n uitvloeisel is van die opstanding van die Here Jesus na sy kruisiging. Dis omdat Jesus opstandings as 'n tipe geleer het, wat beteken dat daar twee tipes is, maar dat dit in drie verskillende fasesse of geleenthede gaan plaasvind. Die Bybel wys opstandings as tye, wat beteken dat die aantal geleenthede waar dit plaasgevind het in verskillende tye was. In die Bybel kom daar drie opstandings van mense voor, uitstaande opstandings. Daar's ook 'n opstanding van toe Jesus gesterf het van hulle wat in die grafte dood was, wat opgestaan het, wat in die stad Jerusalem rond beweeg het. Dan is daar in die middel van die verdrukking ook 'n opstanding van die twee getuies nadat hulle deur die antichrist vermoor is, wat ook deel uitmaak van hierdie sewe waarvan ons praat. Maar ons wil fokus by
3. Dis die drie opstandings, of die drie tye, waarin daar een opstanding sal plaasvind, volgens die Bybel. Die eerste opstanding staan bekend as die wegraap, waar kinders van God sy liggame van sterflike na onsterflike liggame getransformeer gaan word, wat beteken dat die kind van God een nieuwe verheerlikte liggaam gaan kry, onmiddellik tydens die wegraping, wat het aan hom dan gegee gaan word. Hulle wat in die graf is, gaan opstaan in een vriend met een verheerlikte liggaam, en ons wat in lewe oorblij, sê 1 Korintiërs 4, sal ook saam met hulle in wolke weggevoer. Maar anders, een sterflike liggaam wat gebonde is aan die aarde, wat gravitasie, sal een onsterflike of een verheerlike liggaam kry, wat loskom van gravitasie, en wat die aardse wette nie meer kan bind nie, en dan saam Jesus op die wolke tegemoet sal kom. Hierdie opstanding vind plaas voordat die groot verdrukking plaas vind. So, anders word die wegraping vind dan plaas voor die groot verdrukking. Die tweede opstanding sal wees vir diegene wat gered word na die wegraping, dus tydens die verdrukking, want wanneer hulle gered word, is die kans of die opstanding aan 'n goeie kans dat hulle tydens die verdrukking doodgemaak sal word of gemartel sal word, wat dan noodsaaklik maak dat daar 'n opstanding sal en moet wees. So hulle wat nie die merk van die antichrist aanvaar het nie, hulle wat nie vir die antichrist gebuig het nie, hulle wat weerstand gebied het, sal gedood en gemartel word, en dis vol in openbaring van wat gaan gebeur. So met ander woorde, dat hulle wat gered word, wat die merk van die antichrist nie aanvaar nie, gedood gaan word, en dit gaan beteken dat daar 'n opstanding moet gaan wees, aan die einde van die verdrukking, omdat hulle tydens die verdrukkingstyd dan Jesus aanneem en gaan sterf. Die derde opstanding vind plaas na die groot verdrukking by die groot wit troon oordeel waarvan ons Openbaring hoofstuk 20 lees, waar Sheol of dan die doderyk sy dooies sal gee, die see sy dooies sal gee, om dan geoordeel te word by die groot oordeelstroon van God aan die einde van die 1000 jaar van vrede, waar daar net ongeredde mense opgewek gaan word, wat in die graf te agterbly, wat gedurende al die tye van die skepping af sonder Christus gesterf het, en dan aan die einde van die vrederyk opgewek gaan word, om voor die groot wit troon te verskyn. Daar gaan geen kind van God of regverdig gestaan nie, maar hulle wie se name, Openbaring 20 vers 15, nie in die boek van die lewe opgeskryf is nie. Nou kom ons fokus vir 'n oomblik by die eerste opstanding. Die eerste opstanding, of die eerste twee opstandings, sal deel wees van die opstanding van die lewe, waarvan Jesus in Johannes 5 vers 28 en 29 praat. Om op te som, sal die eerste opstanding, waar kinders van God of Christene, of dan ook soos hy genoem word in Openbaring 19, die bruid van Christus, in die wolke weggevoer gaan word, saam met die Here, en omskep word in nuwe verheerlikte liggaam, om Jesus dan in die wolke te ontmoet. In 1 Korintiërs 15 vers 51 en verder lees ek, hy sê, want kyk in die ou vertaling, ek wys jou 'n verborgenheid, of Paulus sê, ek deel julle, een verborgenheid mee. Ons sal nie allemaal ontslaap nie, of sterf nie, maar ons sal allemaal verander word, in 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink, en die dooies
sal onverganklik opgewek word, die wat gesterf op kinders van God is, en ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met onverganklikheid beklee word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid dus beklee word. Vers 54. Wanneer dan hierdie verganklike met onverganklikheid beklee is, en hierdie sterflike met onsterflikheid beklee is, dan sal die woord wat geskrywe is, waar word. Die dood is verslind, in oorwinning sal dit vervul word. So die dood sal nie meer mag, die fisiese dood sal nie meer mag oor hulle hê nie, en die ewige dood sal ook nie mag hê nie, want hulle is deur Christus as nuwe skepsels uit die dood uit opgewek en oorgebring in die ware wonderbare lig van God se liefde in ons dan kinders van God word. In 1 Tessalonisense 4 in die ou vertaling vers 16 en 17 sê hy, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep en met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God en die wat in Christus gesterf het, weergebore is, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Maar amper die eerste opstanding is tydens die wegraping, waar hulle wat in Christus gesterf het, eers sal opstaan, en daar 'n verandering van sterflik na onsterflik en van verganklik na onverganklike liggame verander word. As ons na die tweede opstanding kyk, dan vind die tweede opstanding plaas na die groot verdrukking, voor die begin van die duisendjarige vrederyk of die millennium die duisendjarige van vrede, of dan die vrederyk van Christus waar hy koning word in Jerusalem, soos wat hy aan Abraham en Dawid beloof het. Hierdie opstanding sal wees van diegene wat agtergebly het na die wegraping, maar Jesus aangeneem het as hulle verlosser en saligmaker tydens die verdrukking, waarin die meeste vermoor en gedood is vir hulle liefde vir Christus en vir die woord van Christus. Aan die ander bodre, hulle sal met hulle lewe moet bloed, omdat hulle die genade dispensasie tot en met die wegraping gemis het. So hulle sal agterbly en hulle sal sterwe omdat hulle nie aan die antichrist verbonde wil wees nie. Hulle sal ook diegene wees wat ook nie later die merk van die antichrist of die dier ontvang het. Want ek lees Openbaring hoofstuk 6 vers 9 met die oopmaak van die vyfde seël, en toe hy die vyfde seël oopgemaak het, sien ek onder die altaar, dis nou in die hemel, die siele van die wat gedood is ter wille van die woord van God en die getuienis wat hulle gehad het. So ander woorde, die vyfde seël wys vir Johannes van hulle wat deur hierdie eerste vier perde, die wit perd wat kom met valse vrede, die rooi perd wat die vrede van die aarde wegneem, die swart perd wat die dood is en die val perd wat hongersnood en pes en ellende is, dat almal wat gesterf het, wat Jesus aangeneem het en nie onder die antichrist regering wou buig nie, dis hulle siele wat onder die altaar is. As gevolg van die woord van die Here en die getuienis van die Here van hulle wat dan nou doodgemaak is. Vers 10. En hulle het met 'n groot stem uitgeroep en gesê: "Hoe lank, o heilige en waaragtige heerser, oordeel en wreek u nie ons bloed op die bewoners van die aarde nie?" En aan elkeen van hulle is wit klere gegee, wit klere praat van regverdige dade, en aan hulle is gesê dat hulle nog 'n klein tydjie moes rus, dis nog gedurende die verdrukking, totdat ook die mededienskregte, hulle wat later die merk nie sal vat nie, en hulle broeders wat nog gedood sou word, soos hulle, voltallig sou wees. Aan die ander bodre, hulle wat gedood is nou in die eerste gedeelte, vra vir die Here: "Here, wanneer gaan U ons bloed wreek?" En die Here sê: "Julle moet nog 'n klein tydjie in die graf bly, totdat almal wat dan in die verdrukkingstyd gesterf het,
die getal voltallig is, en ek julle dan aan die einde van die verdrukking sal opwek. Openbaring 7 vers 9, na hierdie dinge, dis nou die gezicht van die eerste 8 vers van die 144.000, die 12.000 jubel in elke stam van Israël wat met die verseel is met die seel van God op hulle voorhoofde, wat die evangelie van die koninkryk in die verdrukking verkondig het, na die hierdie 44.000 wat verseel is, het ek gesien en kyk, daar was een groot menigte wat niemand kon tel nie. Uit alle nasies en stamme en volke en tale, hulle het gestaan voor die troon en voor die lam, bekleed met wit kleren en met palmtakke in hulle hande. En hulle het met een groot stem geroep en gesê, heil aan onze God wat op die troon sit en aan die lam. En al die engele het rondom die troon en die ouderlinge en die vier lewende wesens gestaan. En hulle het voor die troon op hulle aangesigte neergeval en God aanbid en gesê, die lof en die heerlijkheid en die wysheid en die danksegging en die eer en die kracht en die sterkte aan onze God tot in alle eeuwigheid. Toe het een van die ouderlinge gesprek het my gesê, hulle wat bekleed is met wit kleren, wie is hulle en waar vandaan het hulle gekom? Onthou nou, Johannes 8, Mark 7 is een tussenvoegsel, waar daar detail gegeven wordt van die gebeure van die 144.000, en ook, as ons nou op Mark 14 lees, wat dan hierdie selfde gedeelte as tussenvoegsel vir ons meer detail gee oor wat aan die einde gaan gebeur, wat in die hemel gebeur, moet ons nou sien, want die ouderlinge vra, wie is hierdie mense en waar kom hulle vandaan? Ek sê vir hom, dis nou Johannes, my Heer, u weet dit. En hy sê vir my, dit is hulle wat uit die groot verdrukking kom. En hulle het hulle klere gewas en hulle klere wit gemaak in die bloed van die lam. Daarom is hulle voor die troon van God en dien hom dag en nacht in sy tempel, en hy wat op die troon sit, sal sy tent oor hulle oorspan. Nou, ek wil net myself hier onderbreek. Ek moet onthou, dat na die hemelvaart, elke regverdige, elke kind van God, sy lichaam in die graf sterf en daar begrawe is, maar dat sy siel saam met Jesus weggeneem is hemel toe. En wanneer die opstanding plaasvind met die wegraping, en ook hier aan die einde van die verdrukking, word die oud-testamentiese heiliges en die grootverdrukking martelare, wat aan die einde van die verdrukking opgewek gaan word, want die oud-testamentiese heiliges moet opgewek word, want Jesus moet kom koning word in die vrederyk, want dis aan hulle belowe, word hulle lichame opgewek, hulle siele word met hulle lichame verbind, om dan verheerlikte lichame te hê. So ander woorde, hierdie groot massa mense staan in die hemel, dis hulle geestesdimensie, en hulle lichame word dan aan die einde van die verdrukking opgewek, en net soos wat dit met die wegraping plaasvind, word hulle lichame verheerlik opgewek, en hulle siele word met hulle verheerlikte lichame verbind, en so kom hulle dan om as met verheerlikte lichaam, die martelare van die verdrukking wat gesterf het, word opgewek, die oud-testamentiese heiliges wat gesterf het, word opgewek met verheerlikte lichame, om die vrederyk in te gaan. En daarom sien ons hulle in die hemel, as die geestelike deel van die mens, maar hulle lichame word dan by die tweede opstanding aan die einde van die verdrukking opgewek. En daarom kan jy ook Openbaring 14 lees, wat 'n tussenvoegsel is, wat die gebeure beskryf voor die wederkoms van Jesus na die aarde, met die verdrukkingsmartelare en die 144.000 verseeldes wat op die berg Sion voor die lam staan. Nou, daar is baie meer hieroor te sê, maar ek dink ons moet hier dan volstaan. As ons kom by die derde opstand, dan sien ons hier die derde opstanding vind plaas direct na die duisend jaar van vrede, of die millennium, of dan die vrederyk van Christus. So, dit vind plaas aan die einde van die duisend. So, anderwoorde, die eerste opstanding is voor die wegraping, voor die verdrukking. Die tweede opstanding is
aan die einde van die verdrukking, voor die vrederijk, en hierdie derde opstanding vind plaats aan die einde van die 1000 jaar van vrede. So dis die drie verschillende tye waarin hierdie opstandings dan ook plaasvind. By hierdie opstanding vind ons gebeure wanneer die Sheol, die doderijk, of die dood dan sy dooies gee, en die see sy dooies prys gee, en die Here hierdie mense aan die einde van die dag gaan oordeel. Ons het dan ook gesê die groot wit troon oordeel. En ek lees graag vir Openbaring hoofstuk 20 vers 11 tot 15. Kom ons kyk nou na die volledige context van hierdie in die ou Afrikaanse vertaling. Ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie se aangezicht die aarde en die hemel weggevlug het. En daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dooies klein en groot voor God sien staan en die boeke is geopen en 'n ander boek was oop. En dit is die boek van die lewe. En die dooies is geoordeel wat uit wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. Dis mense wat nou ongered is, wat geoordeel word omdat hulle die bloed van Jesus verwerp het. Nou is hierdie boek van die lewe en die ander boeke geopen en hulle is geoordeel na wat in die boeke staan volgens wat hulle gedoen het. En hier gaan dit oor geleenthede wat hulle nie gebruik het om Jesus aan te neem. So hulle werke gaan hulle oordeel. Omdat hulle die geleenthede gemis het om Jesus aan te neem. Maar die kind van God word nie gered deur werke nie, hy word gered deur genade, maar sy werke is 'n uitvloeisel van dit wat innerlik in hom gebeur. Ek wil jy moet baie mooi die onderskeid sien. Hier staan hierdie ongereddes en hulle word geoordeel volgens wat in die boeke geskryf is, volgens wat hulle werke, hulle lewe word voor hulle afgespeel en die Here wys vir hulle as getuie, dis hier en hier en hier en hier het jy 'n kans gehad om Jesus aan te neem en jy het nie gedoen nie. En die see, die dooies wat daarin is gegee, die dood en die doodryk die dooies wat daarin gegee. En elkeen is geoordeel volgens hulle werke. En die dood en die doodryk is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En elkeen wat nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is in die poel van vuur gewerp. Aan die ander woord, as jou naam nie in die boek van die lewe is nie, jou naam word in die boek van die lewe ingeskryf die dag as jy Jesus aanneem met die bloed van Jesus self. Skryf hy jou naam in die boek van die lewe. So as jou naam nie in die boek van die lewe is nie, is jy in die poel van vuur gewerp. Daarom kan geredde mense nie voor die wit troon oordeel verskyn nie, want hulle naam is in die boek van die lewe. Die feit dat in die boek van die lewe oopgemaak is, is die finale bewys dat jou naam nie in die boek verskyn nie, en daarom kan jy nie gered wees nie, het jy Jesus verwerp, en daarom gaan jy hel toe. Kom ons kyk na 'n opsomming van 'n skema voorstelling van hierdie drie opstandings. Die eerste een, nou, wanneer jy kyk, ons sien nou die Ou Testament wat by Israel, die kruisiging, die kerkdispensasie, die groot verdrukking in die blou, die duisendjaar van vrede in die groen, en dan na dit dan nou die finale oordeel en die ewigheid. Ons sien dan die twee groen pijle waar dan die voorverdrukking wegrapingsteologie is, en daar is ook 'n midverdrukking wegrapingsteologie wat ek nie aan glo nie, maar wat op die kaart al aangedui is. Die wegraping vind plaas voor die verdrukking en dan die tweede koms van Jesus en daai swart pyl wat afbeweeg, daar word is daar weer 'n opstanding en dan 'n opstanding aan die einde en ek gaan nou gou vir jou die drie verskillendes wys. Die eerste ene is die wegraping van die kinders van God voor die verdrukking. Die tweede opstanding sien ons die Ou Testamentiese heiliges en die verdrukkingsmartelaar, wat aan die einde van die verdrukking sal opstaan, voor die vrederyk. En dan die derde een, al die ongereddes, die goddelose, deur al die eeuwe word opgewek aan die einde van die duisendjaar van vrede, by die groot wit troon oordeel, om dan in die hel gewerp te word. Nou met dit in gedagte, het ons nou vir jou 'n vinnige opsomming gegee van die drie verskillende opstandings. En nou wil ek hê, moet ons teruggaan, en so 'n bietjie meer in detail oor elkeen afsonderlik met die deel. Kom ons begin met die wegraping en dan die dinge daarna.
Nadat ons die tijdlijn van die drie opstandings onder die knie het, of dan verstaan, kom ons begin met die wegraping van die kerk, wat ook bekend staan als die wegraping van die bruid of die lichaam van Christus. Nou, Joodse tradities wijs dat wanneer die huwelijk in een Joodse traditie voleindig is, die wettelijke contract geskryf is en die man en die vrou dan volgens Joodse traditie aan elkaar verbind is en die bruidskat betaal is, gaan die bruidegom weg en gaan die plek van sy, vir die bruid berei, voorberei en dan kom hy terug om die bruid te kom haal en hy kom steel die bruid weg as een type dan van die wegraping. Hulle hou een privaat ceremonie van 7 dae en dan kom hy terug aan die einde van 7 dae en dan kom hy na die voorstellingsstadium toe waar hy die bruid aan die gasten by die bruiloftsfees bekend maak. Nou, daar is baie video's oor dit en ons sal so 'n bietjie meer later ook weer hieroor praat, maar dis belangrijk dat ons nou kyk na die wegraping van die kerk, die bloedgevaste kinders van God, waarin ook bekend staan as die wegraping van die bruid van Jesus. Belangrijk dat niemand weet die precieze tijd of die datum wanneer die wegraping sal plaasvind. Ons weet wel wanneer die wederkomst van Christus sal plaasvind. Want die Bijbel sê in Matteus hoofstuk 24 dat dit aan die einde van die verdrukking sal wees. Want hy sê na die verdrukking is die teken van die seun van die mens, Matteus hoofstuk 24. So wanneer Christus, Jesus dan nou, terugkeer na die 7 jaar van verdruk. Ek kan met zekerheid sê, dat niemand weet wanneer die wegraping sal plaasvind. Nie. Vir 2 redes. Aangezien dit sê, dat het sal wees in 1 Thessalonicense 5 vers 9, dit sal wees soos 'n dief in die nacht, maar ek wil ook een tweede punt bring, dat ons weet wanneer dit gaan plaasvind, want hy sê dit gaan een tyd wees wanneer mense dit nie verwag nie. So, die tyd en die datum is nie duidelik nie, maar daar is toch een tydsaspek gegee gesê wanneer mense dit nie verwag nie. Leef ons nie in die tyd wanneer mense die wegraping van die kerk en die bruid van Jesus nie verwag nie. Maar niemand weet die dag en die uur nie. Van het kom soos 'n dief in die nag, onverwags, en het kom in 'n tyd wanneer mense dit die minste verwag. En daarom moet ek en jy ten alle opsigte gereed wees. Net God die Vader weet wanneer die wegraping sal plaasvind. Selfs ons Here Jesus Christus. En nou weet jy mense wat sê, dat selfs die, daar is tekstvers wat sê, selfs die seun weet het nie. Maar as jy mooi naar die context kyk, en die Joodse huwelikstraditie vat, dan weet die bruidegom, wanneer die bruid gehaal gaan word, maar hy word deur die vader gestuur, en hy wag vir die oomblik, hy weet dat het nou moet plaasvind, maar hy wag vir die tyd, wanneer die vader die bruidegom stuur om sy bruid te gaan haal, volgens ook Joodse huweliksseremonies. Want die vader in die Joodse traditie gaan ondersoek die huis en hy gaan maak seker dat die huis klaar en volledig is en dan eers gee hy opdrag vir die bruidegom om sy roepers, sy makkers te stuur wat dan die bruid uit die bruid se huis waar sy woon te gaan steel. Maar dan 'n type van die wegraping is. So, dis nie waar dat Jesus nie weet, want anders kan hy nie God wees nie. Maar die tekstvers in sy context praat, dat Jesus nie noodwendig nie weet nie, maar dat hy nie reageer voordat die Vader hom nie stuur nie. Want hy is die bruidegom en hy wag vir die tyd dat die Vader die bruidegom stuur om die bruid te gaan haal. Die bruidegom is Christus en ons is sy bruid. En daarom glo ek dat die wegraping voor die verdrukking moet wees en sal wees. Ek glo dit, omdat die wegraping op hande is en die wederkomst van Christus nie op hande is. Want vir die wederkomst van Christus is daar nog etlike profetiese gebeurtenisse wat moet plaasvind
voor die wederkomst, die bouw van die tempel, die openbaring van die antichrist, die sieraad van verdrukking. En daar is een klomp profetiese goed wat moet plaasvind. Maar voor die wegraping is daar niks profetisch wat nog moet gebeuren voordat die wegraping niet zal plaasvinden. Dus met andere woorden, ek glo dat die wegraping die volgende profetische gebeurtenis is. Want daar is niks wat profetisch nog moet gebeuren wat die wegraping moet vooraf gaan. Alles is klaar vervul. Ons leef midden die tijd van die einde. Maar daar is nog zoveel dingen wat moet gebeuren, een plek moet komen, voordat die tweede komst, Jezus' fysische komst naar die aarde, kan plaatsvinden. En daarom is die wegraping op handen. En die wederkomst is nog niet op handen, maar daar is nog zeker dingen wat uitstaande is. Allemaal het theorie oor die wegraping van die kerk. Maar ongeacht wat je gloeit, weet niemand, behalve die almachtige God, wanneer die wegraping van die kerk zal plaatsvinden. Als je gloeit, is echt gloeit, dat die wegraping voor die verdrukking is, laat mij dan toe om aan u iets te deel. Wat gaan gebeuren na die wegraping van die kerk, wanneer die groot verdrukking gaan beginnen? Die groot verdrukking is dus een ongelooflijke profetie op zijn einde. En ons lees daarvan in Openbaring 6, Openbaring 8 en 9, en Openbaring 15 en 16, waar die 7 seels, die 7 wassuine en die 7 skale uitgesorde, met alles wat daar mee gepaard gaat. En ook die gebeure van Openbaring hoofstuk 24, Matteus 24 en Matteus 25. So, een ongelooflijke profetie wat op zijn eie uniek is. Dit zal een tijdperk wees van 7 jaar na die verdrukking, wat opgebreek word, opgedeeld wordt in die eerste 3,5 jaar of 1260 dagen. Daarvan lees jij in Openbaring hoofstuk 11, hoofstuk 13 en nog een of andere plek. Die eerste helft, die eerste 3,5 jaar, wat dan die onder algemeen die verdrukking is. En dan die gruwel van die verwoesting, dit is waar Satan in die tempel zal ingaan, wat hij voor die Joden bouw om hulle te misleiden. En dan sê, ek is God en jullie zal mij aanbid. En dit is dan die tweede deel van 3,5 jaar, die tweede 1260 dagen, wat bekend staan als die groot verdrukking. Onderscheid die verdrukking, eerste 3,5 jaar. En dan die tweede deel, die groot verdrukking, of dan ook Jacob se benauwdheid, ook 1260 dagen. 3,5 jaar, 3,5 jaar, totale tijd van 2520 dagen, of dan 7 jaar. 42 maanden wordt ook genoemd. 3,5 jaar, een tijd, tijden, en de helft van de tijd wordt dan ook een tijd 1, tijden 2, en de helft van de tijd, de helft, 3,5 jaar. In die Bijbel in Daniel in Openbaring voor ons uitgestippeld wordt. Wat in die 7 jaar gebeur, is nogal verstommend. Maar daar sal aan die einde van die verdrukking diegene wees wat oorleef het. Hulle wat bewaar word deur die genade van die Here, wat ontvlug het vir die antichrist en ook nie die merk van die antichrist geneem het. Soos ons in Openbaring lees, dat aan die einde van die verdrukking Satan vir 1000 jaar in die bodemlose put gebind gaan word en met kettings vastgemaak word, Openbaring hoofstuk 20, is het belangrijk dat daar gefokus wordt op dit wat hier die bindingstijd van Satan zal vooraf gaan. Daar zal twee types oorlevendes wees aan die einde van die verdrukking. Die eerste ene, of dan aan die einde voor hierdie duisend van vrede sal wees, is die kinders van God, wat saam met Jezus zal komen, Openbaring hoofstuk 19, vers 4, hulle wie weggeruk was voor die verdrukking, voor die verdrukking by die wegraap. So, twee types oorlevendes, kinders van God, wat saam met Jezus gaan kom, wat met verheerlikte lichame sal aarde toe kom. En dan zal daar Jode wees, wat volgens Openbaring hoofstuk 12 naar die woestijn gevlug het,
en die Here hulle dan daar bewaar het. En ook Sagaria 14, waar hulle aan die einde van die verdrukking met die slag van Armageddon in die gesplyte olyfberg sal opvlug, die klein oorblijfsel wat dan aan die einde nog sal leef, wat gevlug het toe die antichrist aan bewind gekom het, op klein, baie klein minderheid, wat beteken dat een paar uit elke stam ook die verdrukking sal oorleef, ook heidene wat saam met hulle die merk van die antichrist aanvaard. So ander woorde, daar sal mense wees met verheerlikte lichame, wat saam met Jesus van die hemel afkom, en dan sal daar mense wees met sterflike aardse lichame, wat die groot verdrukking oorleef het, wat die Here bewaar het, die jode in die woestyn, en dan ook wat gedurende die verdrukking nie deur die antichrist doodgemaak is. Een klein oorblijfsel, soos die skrif dan sê. So, baie belangrik, hierdie twee types oorlewendes. Na die verdrukking sal diegene wat oorleef het, dis nou hulle die jode en die heidene in die verdrukking, wat nie die merk van die dier geneem het nie. Die duisendjaar van vrede, of die millennium, of die heerskappy van Christus ingaan, met sterflike lichaam. En dis belangrik, dat jy hierdie saak nou raak sien. So, die kinders van God kom met verheerlikte lichame, om saam met Christus te regeer gedurende die vrederijk, maar dan sal ook diegene wees, in wat die uit die verdrukking kom, wat nie die merk aanvaard het nie, wat met sterflike lichaam, die vrederijk, of die duisend jaar van vrede, sal ingaan. Dit sal beteken, dat hulle steeds hulle aardse lichame sal hê, wat steeds aan die dood onderworpe is. Wat beteken, dat hulle sterflik sal wees. Dit sal beteken, dat hulle in die vrederijk as vlees en bloed sal ingaan, net soos ons nou fysisk vlees en bloed het, en beperk is met aardse wette, aan aardse gravitasiewette en aardse wette. Soos hulle dan in die millennium sal leef met hulle sterflike lichaam en so ingaan, sal hulle oor hierdie duisend jaar die aarde herbevolk. En daar sal mense in die duisend van vrede gebore word, wat dan een keuse sal maak, om in hierdie gunstige tyd aan die Here, aan God en Jesus op die troon gehoorsaam te wees, en hulle dan aan die einde van die duisend van vrede, een keuse sal moet maak, en dis waarom die duivel losgelaat word. Of hulle in hierdie tyd van, waar die duivel nie is, om net dien omdat het met hulle goed gaan nie, maar dat hulle een keuse sal maak net soos ons. Maar nie moet hou dat dit sterflike mens sal wees, met sterflike lichame, en mens wat in die duisend jaar van vrede gebore gaan word. Aan die einde van die millennium, sal die duivel dan vir 'n kort rukkie losgelaat word, om al die sterflike mense in hierdie duisend jaar, te mislei, wat gedurende hierdie duisendjarige vrederijk van Christus ingegaan het en gebore is en onder gunstige omstandighede geleef het. Dit is ook duidelik dat mense wat in die duisendjarige van vrede ongehoorsaam is, dat hulle sal sterf en dat hulle sal sterwe en dat hulle in die graf sal gaan en dan met die groot wit troon oordeel opgewek gaan. Hulle wat aan God gehoorsaam is gedurende die vrederijk, sal aan die einde weer aan die duivelse versoeking moet blootgestel word, sodat hulle net soos ons 'n keuse vir Jesus kan maak. Het is belangrik dat hulle gedurende hierdie tyd nie verseël sal wees soos die Heilige Gees, of met die Heilige Gees soos in die genade dispensasie nie. En daarom sal hulle moet, soos wat Matteus 24 sê, in die verdrukkingstyd volhard tot die einde toe, en ook in die vrederijk, sal aanhou en aanhou oor hierdie duisend jaar. Want as jy regverdig is, lyk dit asof daar die regverdige nie gaan sterf in die vrederijk. Maar hulle wat ongehoorsaam word, hulle sal sterf. So aan die einde van hierdie duisend jaar, sal daar duisende en ter duisende miljoene mense wees, wat ook 'n keuse vir Jesus moet maak, of hulle wil dien uit hulle vrye wil, en nie omdat hy vir hulle net in die vrederijk goed is nie. En ons gaan so 'n bietjie meer, nou of later hieroor praat.
Ek dink ons moet hier stop met deel 1. En ons staak vereers ons bespreking hier voordat ons naar die volgende profetiese gebeurtenis kan gaan en meer kyk naar die vrederyk dan in meer detail. So die help vir jou en ek hoop dat hierdie vir jou verstaanbaar en duidelik is.